Vandag op Maatband gaan ons jou wys dat jy amper 'n passer en liniaal nodig het om uit te vind of jy die perfekte gesig het. Dit is nou volgens die Golden Mean Mask Ratio. So 'n bietjie later kyk ons na neadans as 'n vorm van oefen wat jou nie net gaan help om fiks te word nie, maar ook jou stresvlakke af te bring. En nou, hulle sê dat stamseltegnologie die nuwe buzzword is onder ouers. Ek het gaan kyk waaroor al die bohaai nou eintlik gaan. Stamselle is nie iets waaroor mense elke dag dink nie, maar dit word beskou as die boublokke van die liggaam. En baie mense praat nou daaroor. So Dr. Peppler, wat is stamselle? Marianne, 'n stamsel is die basiese skoon sel wat begin diferensieer in verskillende sellyne in. Met ander woorde, die eerste stamsel begin ontwikkel en hy verdeel en dan diferensieer hy. Hierdie stamsel kan dan enige orgaan in die liggaam vorm. Dis die basiese boublok waaruit menslike lewe geskep word. So hoekom is dit nodig dat 'n mens dit nou berg? As jy siek word baie keer, dan het jy nie dan is die selle siek en dan kan jy die skoon of die nuwe stamselle gebruik om dit dan weer vir jou te gee om die siek selle te vervang. Nou ek het nou gehoor hulle sê dat jy moet dit doen by geboorte. Hoekom is dit belangrik of kan jy dit doen na die tyd ook? Stamselle is nie net in koortbloed nie, maar al jou selle word gesensitiseer deur virale infeksies en bakterieële infeksies en allerlei goed. So hoe ouer jy word, hoe minder skoon is jou stamselle wat jy kan kry. Nou stamselle in die koortbloed is vars skoon stamselle. Ons noem dit immuunnaïewe selle. Met ander woorde, hulle genereer nie immuniteit nie. Die verwerpingsfaktor is geweldig laag. En die kwessie dat dis een keer in 'n leeftyd wat jy die kans het om dit te doen om jou eie skoon selle te kan stoor vir die toekoms is net by daai een geleentheid. Dis by geboorte. Nou dat jy daarvan praat, kan jy vir ons miskien 'n bietjie verduidelik hoe werk daardie proses? Net nadat die baba gebore is, dan word die naaldstring afgeklem. Nou voordat die plasenta dan verlos word uit die liggaam uit, wat ons dan doen is ons vat 'n naald wat aan 'n plastiek sakkie gekoppel is met 'n bietjie antikoagulantmiddel daarin wat veroorsaak dat die bloed nie stol nie. Jy steek die naald in die naaldstring se veen in en dan loop die bloed in die sakkie in. Soos 'n baie eenvoudige prosedure, dit is kom die naaldstring uit nadat die naaldstring van die baba verwyder is. Daar's geen pyn, niks. Nee, die arme babatjie voel niks. Niemand kan seer kry. Okay, ja. Behalwe as die dokter homself raaksteek. Ja. En sê vir hoe lank kan jy daai stamselle berg? Op hierdie stadium is stamselle al geberg oor die 20 jaar wat hulle gekyk het dat die stamselle nog steeds lewensvatbaar is. Die algehele opvatting is dat 40 jaar, 50 jaar noem dit, dis die tyd wat jy hom kan stoor. So waarvoor kan hierdie stamselle alles gebruik of wat se siektes? Die siektes wat behandel kan word, is die hematopoëtiese siektes en dit is die bloedsiektes. Dit word op hierdie stadium baie suksesvol al behandel, maar meestal moet ek sê met beenmergoorplantings omdat jy 'n groter monster kry daar. Met die mesenkimale selle aan die ander kant word daar nou baie navorsing gedoen en onder andere word daar nou gekyk na diabetes, spinale beserings, daar word nou op mense kliniese proewe gedoen. En ons kyk ook nie na vars besering, dit is ou beserings, soos iemand wat al 'n jaar gelede sy spinale besering gekry het of sy rugmark beseer het. Hulle doen baie navorsing op serebrale verlamming. Hulle het goeie resultate nou al daar gekry. Hulle doen op makulêre siektes van die oog. Hulle het nou al oorplanting gedoen op 'n jong dogtertjie wat weer kon begin sien. Hartspierregenerasie na hartaanval daar word baie navorsing daarop gedoen, goeie resultate gekry nou al. Dit is net om 'n paar te noem. Hulle gaan ook kyk nou na Alzheimer, Parkinsons, hulle kyk die hele spektrum. Daar's baie belovende resultate. Ja. Maar ek dink net ons moet net realisties wees. Daar moenie verwagtinge by die publiek of by mense geskep word dat stamselle die alfa en omega is en dat dit basies die skepper gaan vervang. Ek dink glad nie so nie. Maar die siektes wat ek nou vir jou genoem het, is in eksperimentele fase. Daar word kliniese proewe nou gedoen op baie van die goed. Maar die hematopoëtiese siektes soos die bloedsiektes word reeds behandel met sukses. Nou wat dink jy is die kanse dat ons dit kan gebruik vir teenveroudering? Want dis maar waar vrouens belangstel. Ja, kom ek sê vir jou, so daar word nou baie biljoene dollars ingesit. En die resultate daar is fenomenaal, dit word reeds al gedoen. Nou wat van soos byvoorbeeld my? My ma het nou nie my stamselle geberg nie, maar ek gaan graag eendag jonger wil lyk. Is daar 'n oplossing vir my? Ja, daar is daarom 'n kans. In plastiese en rekonstruktiewe chirurgie word stamselle deesdae
geoes van vetweefsel af. En dit word baie definitief nou al uitgebrei in plastiese rekonstruktiewe chirurgie vir plooie, behandeling en fillers, en saam met fillers in te sit ensovoorts om die vel te verjonk. En dit werk. So wil dokter vir my sê, jy kan my vet gebruik om my beter te laat lyk. Yep. Dis 'n wenresep. Ons kan op die einde van die dag, dit is waarin al die navorsing nou gaan. Ons moet dit net nie te veel hype nie, maar ja, daai deel is regtig, dit word al klaar behandel. Daar is produkte op die mark wat stamselle bevat. Verrykte plasma word gebruik deesdae. Sjoe, Dr. Peppler, dit was baie interessant en ek dink ons het vreeslik baie daaruit geleer. En dis definitief stof vir nadenke. Dankie. Plesier. Baie dankie. So, Charlene, jy nie baie geluk met julle baba dogtertjie. Sy lyk te pragtig. Wat is haar naam? Isabella. Isabella, is dit 'n familienaam? Ja, dit is 'n kombinasie van my ma se naam en Charles se ma se naam. Hoe oud is sy nou? Sy is nou 2 en 'n half dae oud. Regtig. En stroopsoet. En stroopsoet, ja, ek moet sê, hoor. Nou sê my, waar het julle van stamselle gehoor? Ek het vir die eerste keer van die stamselle gehoor by my pa, nadat 'n dame saam met wie hy werk vir hom daarvan vertel het, en hulle het dit gedoen met die geboorte van hulle eerste kind. En toe het ons besluit om 'n bietjie na te vors, op die internet gaan kyk, 'n bietjie gegoogel en besluit dis iets wat ons moet doen. Dis 'n versekeringspolis vir jou kind en ons hoop dis iets wat ons nooit hoef te gebruik nie, maar dis net vir daai wat as geval. En toe het ons besluit dis weer eens iets wat ons nie, of 'n kans wat ons nie kan laat verbygaan nie. Ons moet dit eenvoudig net doen. Dis baie waar, sy lyk of sy nou rustig wil slaap hier, so ek gaan julle nie te veel langer pla nie. Mamma's ook seker moeg. Baie dankie. Baie dankie. Hierdie week was nou regtig mal en dol. En ek het besluit om na Joy of Movement in Centurion toe te kom, sodat hulle my kan wys hoe van my sorge ontslae te raak deur te dans. Beautiful. Well done, students. Natanya, ek het julle dopgehou terwyl julle die Nia dans gedoen het. Wat is Nia? Dis die Nia tegniek. En ons sê Nia is the joy of movement. Met ander woorde, dit is net die vreugde van beweging. Nia beteken nou of om bewus te wees, in die oomblik te wees. In Swahili beteken Nia with purpose, met ander woorde met doelgerigtheid. So dit is absolute vreugde van beweging met doelgerigtheid of intent. Baie van ons dink ek deur die lewe het vergeet om te luister na die stem van die liggaam. En Nia leer jou weer om bewus te word van daai stem. En dit lyk of daar baie verskillende bewegings is. Ja, die Nia tegniek bestaan eintlik uit 9 bewegingsvorms, maar ek kan dit seker saamvat in omtrent 3. Wat ek sal noem healing arts in Engels. Dis regtig jou bewustheid en om in jou liggaam te wees, jou asemhaling. Dan doen ons ook oosterlike vegkuns, so ons doen skoppe en punches. En dan doen ons ook dans. En dans, meeste danse noem dit choreografie, maar ons werk met vorm en vryheid. So ons werk bijvoorbeeld met iets wat ons noem 'n fast clock. So ons werk met 12 en 6 en 3 en terug en dit maak dit maklik vir die studente. Maar die manier wat jy volg is hoe dit vir jou liggaam goed voel. En dis wat ons vind, dit is baie mense met osteoporose en artritis en so aan word genees of het konstante verligting van hierdie simptome as gevolg van Nia. Ek dink nie dit is 'n wonderwerk nie, maar die feit is dat wanneer mense in pyn is, dan beweeg hulle nie. En ons liggame, wanneer ons wel beweeg, het ons 'n wonderlike manier om te selfgenees. So kan enige iemand dit doen, oud, jonk. Absoluut, en dis wonderlik want Nia werk in vlakke. So of jy in vlak 1, vlak 2 of vlak 3 werk, maak nie regtig saak nie. Weet jy, ek het studente van 20 tot
Sjoe, ek dink 64. En dis wonderlik en nie as die verskil tussen beweeg jou arm versus beweeg jou arm om in jou skouer verligting te bring. Jou brein kan nou vir jou skouers sê om met intent te beweeg. So nie leer jy om bewus te wees van wat jou liggaam sê. En ek dink dis hoekom die klas so vinnig vlieg. Jy weet as iets maklik is en dit is lekker en is effektief. Ja. Dan word dit absoluut verslawend. Ja. So die uur vlieg net verby en Ja, ek sal baie graag ook wil probeer, maar ek het nou nie die regte skoene hier nie. jy kan sien ek is kaalvoet. Is daar rede daarvoor? Absoluut. Wel in daai geval gaan ek nou my skoene uitskop. Absoluut. Ek het nou nie eintlik jou vraag geantwoord nie. So ons sien op die eindpunte kom ons voete bymekaar. So ons vat baie inligting deur ons liggame. So self in die winter wanneer my voetjies regtig koud kry en ek dans met kouse aan, vind ek dat die sensasie nie dieselfde is nie. En nee, soek jy sensasie en wat goed voel vir jou. Wel ek dink ek is nou gereed, so kan jy vir my hierdie dans wys? Okay, ek gaan vir jou een van ons spesiale bewegings wys. Ons noem dit 'n fast clock. Onthou jy ek het gesê ons werk met 12 en 6. Okay, so ons gaan stap vorentoe 12 en 6 en 3 en terug. Fast clock, linkerkant 12 en 6 en 9 en terug. Soos jy dans, kan jy nou met jou arms beweeg. Jou liggaamsbeweging sê, "O, strek my daar." Dan strek jy hom daar. So, soos jy meer leer om mee te doen, ek vind initieel studente baie in hulle voete, in die vorm, en wanneer hulle begin om die vorm te verstaan, vergeet hulle van die vorm, en hulle vind hulle vrye. Ja. En ek dink dis regtig wat die aantrekkingskrag van Nia. All right, ladies, we're working on a count. Fast clock. Here we go. Integrate upper lower. And breathe. Relax the jaw. Relax the shoulders. Find your freedom. Close for 4. And close for 2. Jessica Simpson, Kate Moss, die Mona Lisa. Wie dink jy die perfekte gesig? Wel, daar bestaan 'n wetenskap wat vir ons die ideale gesig kan definieer. So Dr. Anushka, waaroor gaan dit alles? Well, Maria, it's all about the golden ratio. So if you look at what we're doing in aesthetic medicine these days, we are simply measuring what's the ideal proportion in the face. So if you look at, for example, the width of your face, if the width of your face is 1, then ideally the height of the face should be 1.618. That's what it's all about. We just need to get the ratios right in the face to create the so-called perfect face. Nou kan jy vir ons 'n paar voorbeelde wys van die ratio? Yeah, sure. If you look, let's look at the Mona Lisa, classic beauty. If that ratio is 1, then that ratio is 1.618, which means that the ratio of the width of a face to the length of a face is actually ideal. And it was Leonardo da Vinci who coined the term the golden ratio. And when we look at these pictures here, it's very interesting. There was a maxillofacial surgeon, Dr. Stephen McQuant, who conducted an amazing study. He looked at 18 faces, starting with what he saw as the most attractive to a person who was the least attractive. And he conducted a study involving thousands of people. And the general consensus was, which was quite amazing for me, is that almost 100% of people who took part in the survey indicated that this was the most attractive face as compared to that picture. He then looked at what made this person so attractive. And when he measured the ratio from the center of her nose to the corner of her nose, and he measured from the corner of the nose to the corner of the eye, he noticed that that ratio was exactly 1:1.618. Then when he measured the vertical distance, which is the bottom of the nose to the bottom of the top lip, if that ratio was 1, then the ratio from the bottom of the top lip to the bottom of the chin was 1.618. And he then devised what he called the golden decagon mask, and it was based on a series of what they call the golden decagon matrices. Because if you really look at the mask, what it's all about,
It's made up of a series of triangles, obtuse triangles, and decagons. And basically, the person with an ideal face would actually have this mask fit on their faces perfectly. So, if you look at Tom Cruise, for example. En ons almal weet hoe pragtig hy is. Perfekte gesiggie. Absolutely. And if you look at him quite closely, the golden mask fits his contours perfectly. He has the perfectly positioned nose, the perfectly shaped lips, the perfectly positioned eyes. En jy dink nie hy het al reeds chirurgie gehad nie. He probably did, but you know how these Hollywood types are. Yeah. They Never admit. never. My ander vragie wat ek vir jou wou vra is, dink jy daar's 'n verskil tussen waarvan die Amerikaners hou, en Suid-Afrikaners en Australiërs? Jy weet, almal het maar hulle eie kulture. Want vir my byvoorbeeld, ons Suid-Afrikaners is pragtig. Yes, absolutely. So, is daar 'n verskil in die kultuur? You can get cross-cultural differences of beauty. For example, there's a certain tribe in China that would consider splitting their tongue as being attractive. And body piercings in other cultures, in Papua New Guinea, for example, they cover themselves in tattoos. But what's very interesting is that if you look at the golden mask, it can fit on the faces of all ethnic groups, and especially for women who are beautiful within the ethnic group. So a Caucasian face that we perceive as being beautiful, the mask would fit that face. Similarly, an Asian face, you know, it would fit the face. So with regard to the golden ratio and how it's using the mask, that would work well on all different ethnic groups. So as ek nou by jou kom kuier en vir jou sê, hoe gaan jy my meet? Hoe gaan jy daai golden ratio vir my kan wys? Is daar 'n spesifieke liniaal of iets waarmee mense dit meet? Yes, absolutely. There's something called the golden mean gauge that we would use, and that would measure the proportions of the face quite perfectly. If you want to do your lips, for example, yes, we should augment your lips or not. Should we add volume to your cheeks? You know, depending on the cheek volume to the height of your face, we could then make the decision if you need more volume in your cheeks. En ek dink jy moet vir ons 'n bietjie dit verduidelik of vir ons wys hoe dit werk. Sure. Dit kan net fun wees. Sal ons sien. Yes, absolutely. Right, Maria, let's see if you have the perfect face. I've got here what we call the golden mean gauge, and it measures ratios. If this ratio is 1, then this is 1.618. And we can use the calipers to measure various distances on the face. So let's start by measuring your top lip. So if your top lip is 1, which is between the top two pointers, then I would say that you need to add a little bit of filler in your bottom lip to create more of a pout. So in that way, you'd have an ideally proportioned lip. Gaan dit my seksier maak? Oh, absolutely. Angelina Jolie lips. The next thing we could measure is the top of your lip to the bottom of your nose. So the bottom of the nose to the bottom of your lip, you could see that that's actually 1, and the bottom of your top lip to your chin is 1.618. That's perfect. That's perfect. So the next thing we could measure is the center of your nose to the edge of your nose. So that ratio is 1. Then the distance from the corner of your nose is 1.618. So that's perfect because that's in line with the lateral canthus or the corner of your eye. So there we go, another perfect proportion for you. Nou, hoe kan hierdie ratio gebruik word om 'n mooi meisie byvoorbeeld sexy te maak? Very easy. We as doctors can now use this to determine ideal proportions in the face. So we can predict what lips would suit you. We could predict how big your cheek should be and how widely distanced your eye should be. So basically it can turn an attractive girl into a really Super hot babe. a super hot babe, absolutely, and give her that X factor. Sien, nie net maak wiskunde jou slim nie, dit kan jou mooi ook maak. Ons het 'n ongelooflike reaksie gekry van kykers net nadat ons die Slender Wonder program uitgesaai het. Een van daai kykers is François. François, wat het jou laat besluit om Slender Wonder te doen? Man, ek was bietjie moeg om met 'n platweg te stel om bietjie dik te wees. En ek het gevoel dat dit 'n groot impak op my persoonlike lewe gehad. Die feit dat ek so oorgewig was, ek was onaktief, ek was ongesond, ek was ongemaklik. So ja, dit was maar die groot motivering. Dis baie selfsugtig want dis alles met myself te doen, maar aan die einde van die dag het dit ook 'n groot rol gespeel in my familie se lewe. Nou die kykers daar buite weet nou nie regtig van jou en hoe jy gelyk het voor die tyd teen nou nie. Waar het jy begin met jou gewig? Man, ek was so op 139.6 kg toe ek begin het, en in die afgelope paar weke
het ek verloor so naby aan die 25 kg, 24.iets kilogram. Ongelooflik. En wat was vir jou die moeilikste gedeelte van die program? Definitief die eerste 2 dae. Is dit? Ja, ek moes 9 appels eet per dag. Ja. En dit was my ongelooflik moeilik en dit was net nie vir my 'n plesier nie. Ek het eintlik gewonder, is dit die moeite werd op daai stadium? Ja, en dis in die eerste 2 dae. Die eerste 2 dae. Ja. En wat wanneer jy byvoorbeeld saam met vriende braai en almal eet daai lekker choppie en drink 'n bier, hoe bly jy daarvan af weg? Weet jy wat, ek dink dit is maar 'n lewenstyl aanpassing. Ek moet baie keer vir myself sê, ek kan nog al daai dinge eet, maar wil ek dit eet? Ja. En die antwoord is nee. So van daai aspek af, ja, jy gaan maar deur fases waar dit moeiliker kan wees, maar oor die algemeen dink ek as jou mind reg is, dan gebeur die dinge reg. En die familie, hoe het hulle aangepas met die dieet? Wonderlik. Weet jy, my vrou het deelgeneem aan die dieet. Sy het so 13, amper 14 kilos nou al verloor. Wow. En my 2 dogtertjies, hulle het heeltemal ingekoop in die storie. Hulle sê nou al vir my pappa, maar ons wil nou 'n bietjie weer boerekos hê. Maar dit sal ook nou weer terugkom op 'n stadium. Alles in moderasie. Ja. So waar wil jy eindig met jou gewig? Man, ek wil graag onder 100 kg wees. So ek het nog so 15 kilos om te verloor en dan seker reg. Ag, dit lyk vir jou so 'n chop. Ons sal maar sien deur die winter. Ek dink dit gaan 'n groot toets wees, maar ek is baie positief. Baie sop drink. Ja. Wel, dit is wonderlik. Ek dink jy is 'n groot inspirasie vir ons ander kykers daar buite. So ja, well done. Baie dankie. Dit is baie lekker en groot verandering in my leefwyse aangebring. Maatband in samewerking met die Royal Thai Ambassade gee 'n 7-dae vakansie vir 2 na Thailand ter waarde van R70.000. Die gelukkige wenner en metgesel sal met Thai Airways internasionaal na 3 bestemmings in Thailand gevlieg word, waar hulle in totaal 7 nagte sal spandeer in die 5-ster Dusitani hotelle in Bangkok, Chiang Mai en Phuket. Die wenner sal in geen spesifieke volgorde gekies word in die laaste episode van hierdie Maatbandreeks. Volgende week op Maatband nooi ek julle uit om 'n nuwe ervaring saam met my te ontdek, Reiki. Dis 'n Japaneese kuns wat jou kan help met optimale gesondheid. Ek trek my dansskoentjies aan om die ramba en cha-cha-cha uit te probeer as 'n elegante manier om fiks te word. En dan gesels ek met dokter Botha oor een van die algemeenste klagtes waaroor die meeste van ons by die dokters aanklop, kroniese moegheid. Ek sien julle volgende week weer. Tot dan, mooi bly.